Hierdie saterdagoggend om 8:30 op besigheid wat saak maak. Die internationale spreker, skrywer en fasiliteerder Erik Kreur kom maak 'n draai. Ons ontmoet nog 'n franchisee uit die stal van Old Mutual Franchise Distribution, Mohammed Wadi van Life Squared. En ons gesels met AJ Wasserman van Fio, 'n vooruitstrevende konsultasiefirma vir sakelei. Kyk dit of PVR dit, maar moenie hierdie breakfast program vir klein, medium en groot sake ondernemings misloop nie.